Soos julle kan sien, is ek vandag alleen op die Blitz Fokusbank, maar dit is omdat ons vir julle 'n baie spesiale onderhoud het hierdie week. Spoegwolf was laasweek ook op die show, maar ons het hierdie week bietjie met hulle gaan gesels, backstage, soos die Engelse sal sê, by hulle lewendige optrede wat hulle in WHS se skoolsaal gedoen het. So voordat ons begin en ons wys vir julle die onderhoud, gaan ek net vir julle bietjie vertel. So Spoegwolf het opgetree as deel van die Windhoek Woordfees hierdie jaar. Hulle was in 2022 ook hier gewees vir Windhoek Woordfees. Toe het hulle album Droombrief net uitgekom. Van daai tyd af het Spoegwolf nou al 4 nuwe albums uitgebring wat bestaan uit Dryf, Lente, Berge en Eindbestemming. Ek dink dis ongelooflik vir 'n band om in daai kort tydperk, ek meen ons is nou in 2025, hulle was in November van 2022 hier, om in so kort tydperk vir ons 4 nuwe albums te kon gebring het, is iets ongelooflik. So wat Windhoek Woordfees was, dit was ons het vir Spoegwolf ingekry as